Kom ons kyk gou geestelik na die geskiedenis van Suid Afrika. Geestelik, nie vleeslik nie. Almal van ons, al ons voorgeslagte is skuldig, wit, bruin en swart. Almal is skuldig. Niemand van ons kan 'n klip op telling gooi nie. Die Satan het baie geestelike regte oor ons land en sy mense. Bloedlyn vloeke soos moord, welis, hoerery, bloedskande, okkulte, afgodsdienste, valse gelowe en so voort speel 'n ongelooflike groot rol in die verval van die mensdom binne Suid-Afrika. Hoor julle wat ek vandag sê? Hoor vandag die woord van die Here, wat die woord wat die Here vir julle gee. Psalms 51:7. Ek was al skuldig toe ek gebore is, met sonde belaai toe my moeder swanger geword. So jy's in sondes ingebore. Hoor die ander woord wat die Here vir julle gee. Eksodus 20:2-6. Ek lees eers die 1983 vertaling en dan lees ek die 1953 vertaling. Eksodus 20:2-6. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeeling maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sonde van hulle voorvaders toe, selfs tot in die derde en die vierde geslag van die wat my haat, maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Baie belangrik. Kom, ek lees die 1953 vertaling van Eksodus 20:2-6. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte land uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is of van wat onder op aarde is of van wat in die waters onder die aarde is nie. En my mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my liefhet en my gebooie onderhou. Baie, baie belangrik. God eis onverdeelde trou aan hom. Hoor julle wat God van julle vereis? Onverdeelde trou aan hom. Levitikus 26:39-42 gee die Here ook vir julle. Die van julle wat daarna nog oor is, sal in die lande van julle vyande wegkwyn onder dieselfde wyd oor hulle sonde. Hulle sal ook wegkwyn onder die wroeging oor die sondes van hulle voorvader. Dis presies wat nou gebeur. Hulle sal hulle sonde, die wat hulle voorvaders teen my begaan het, bely. Dis wat nou moet gebeur. Hulle sal erken dat hulle my teengestaan het, dat ek hulle ook teengestaan het en hulle na hulle vyande se lande toe gevat het om te sien of hulle dan oor hulle ongehoorsaamheid berou sal kry en hulle skuld sal erken. So dit is wat moet gebeur. Ons moet ons skuld kan erken. Wanneer hulle dit doen, sal ek die beloftes wat ek aan Jakob, aan Isak en aan Abraham gegee het, weer van krag maak. Alright, ek sal my beloftes oor die land weer van krag maak. Baie belangrik. So dit wat moet gebeur, ons moet ons sondes kan erken, ons moet belydenis van sondes kan doen om nader aan die Here te kom. Dis tyd dat jy draai. Dis tyd om terug te beweeg na die Here toe. Die tyd het natuurlik aangebreek. Verstaan jy, dit is baie, baie belangrik. Onthou altyd, God is gees. Ons moet God in gees en in waarheid aanbid en dien. Hy is te mooi, behou jou konsentrasie. Die boek Johannes het sy volle betekenis in Suid-Afrika gekry. Die manifestasie van Satan was oral sigbaar in ons geskiedenis onder wit, bruin en swart mense. Kyk vandag saam met my na die karaktereienskappe van die duiwel. Luister wat ek vandag vir jou sê. Onthou, hy kan jou geestelik aanval en dan kan hy jou vleeslik deur mense aanval. So jy moet sien hoe val Satan jou aan. Jy moet dit kan onderskei deur God se oë na alles kyk. Dit is hoekom ons almal se liggame uit 'n siel, gees en vlees bestaan. So as Satan jou vleeslik aanval, maak nie saak wat 'n kleur persoon dit is nie, dan moet jy outomaties kan onderskei
Verstaan jy? En dis hoekom elke van ons 'n siel, gees en 'n vlees. En jy moet kan kyk na 'n persoon en sê, is Jesus Christus binne hom? Is Satan binne hom? Is al twee binne hom? Verstaan jy? Jy moet dit kan onderskei. Jy glo in die Heilige Gees. Ja, Koert. Kan jy die Heilige Gees sien? Nee, Koert. Nou net so kom Satan en sy bose magte ook na jou toe. Jy kan hulle nie sien nie, want jou geestesoog is toe. Hoor vandag die woord van die Here. Daar staan geskrywe, luister baie mooi, Johannes 10:10. 'N dief kom net steel, slag en uitroei. Het ons nie daai karaktereienskappe binne Suid-Afrika gesien nie, wat diefstal en moord aanbetref? Ons het dit gesien. Vandat Jan van Riebeeck sy voete op aarde in die Kaap gesit het, was daar altyd hierdie tipe dinge wat gemanifesteer, diefstal en moord, definitief. Nou kyk ons na die ander skrif wat die Here gee, Johannes 8:44. Julle is kinder van die duiwel. Hy is julle vader en julle wil doen wat julle vader wil hê julle moet doen. Hy was van die begin af 'n moordenaar. Dis sy karaktereienskappe en hy staan nie aan die kant van die waarheid nie, omdat daar geen waarheid in hom is nie. Wanneer hy leuntaal praat, is dit volgens sy aard, want hy is 'n leuenaar en die vader van die leuen. So baie belang, wat is sy karaktereienskappe? Hy is 'n moordenaar, hy is 'n dief en hy is 'n leuenaar. Alraai, dit is wat manifesteer, dit is wat ons sien in elke geslag van Jan van Riebeeck af, wat ons gesien manifesteer het, in die Kaap, in die Oos-Kaap, in die Vrystaat, in die Transvaal, kon jy sien hoe Satan nie net geestelik aanval nie, maar hoe hy deur mense aangeval het, of hy nou wit, bruin of swart is, jy moet dit kan onderskei. Leens, diefstal en moord het 'n geweldige, geweldige groot rol gespeel. Dit is wat ons deurentyd in ons geskiedenis raak lees onder wit brein en swart mense. Dit is die waarheid nie. God kan ons nie beskerm as ons buite die riglyne bepaling van sy woord lewe nie. Hoor julle wat ek vandag vir julle sê? God kan ons nie beskerm as ons buite ons gesag of autoriteit optree, wanneer ons self onder God se beskermingsvlerk uitbeweeg. Jy sien, die Bybel sê jy mag nie, en die wêreld sê jy mag, en jy moet kyk, die Bybel is jou fondament, riglyn en kompas, om natuurlik die ewige lewe te kan behaal. Nou, kyk deur God se oë na hierdie wêreld. Dis wat ek vandag vir jou vra, of jy wit brein ons al, kyk deur God se oë na die wêreld. Deur God se oë is daar twee geestelike koninkryke wat lynreg teenoor mekaar staan. Dit waaroor alles gaan, nie dit wat jy hier voor jou sien. Dit wat jy voor jou sien is net tydelik, is nie vir ewig nie. Alraai. Maar as jy deur God se oë kyk, gaan alles oor twee geestelike koninkryke wat lynreg teenoor mekaar staan. God en Jesus se koninkryk en Satan en die anti-kris se koninkryk. Dit waaroor alles gaan. Lig en duisternis. Dit is waaroor alles gaan. Hoor jy wat ek vandag sê? As jy deur God se oë kyk, is daar lig en daar is duisternis. Dis die twee geestelike koninkryke wat lynreg teenoor mekaar staan. Ek gee graag voorbeelde van hoe dit lyk as ons in die lig lewe en wanneer ons in die duisternis lewe. Alraight. Dit is hoe dit lyk in gees. As jy geestelik daarna kyk, dit is ook hoekom sondebelydenis en bevryding so belangrik is. Enige sonde is vergeefbaar behalwe as jy die Heilige Gees laster. Kyk vleeslik en geestelik daarna. Dit is verskriklik belangrik. Vir elke aksie in vlees is daar 'n reaksie op jou siel en gees. So vir elke sonde wat jy doen in vlees, is daar 'n reaksie op jou siel en gees. Daar staan geskrywe, Johannes 8:34. Dit verseker ek julle, elkeen wat sonde doen, is 'n slaaf van die sonde. So in geestelike taal, elkeen wat sonde doen, is 'n slaaf van Satan, 'n slaaf van die sonde. Alraai. En dan Romeine 7:20, en as ek nou doen wat ek nie wil doen nie, dan is dit nie meer ek wat dit doen nie, maar die sonde wat in my woon. So geestelike taal, as ek nou sonde doen wat ek nie wil doen nie, dan is dit nie meer ek wat dit doen nie, maar die sonde, dit is Satan wat in jou woon, geestelik, in jou siel en geestes area. En dit wat ek wil vandag vir jou wys, ek gaan dit so vir julle verduidelik. Dit is hoe dit lyk in die geestesrealm, as ek dit so kan hou. So, dit is hoe dit lyk in die geestesrealm, as jy deur God se oë kyk. Jy kry Satan en die anti-kristus koninkryk met al sy bose magte, die duisternis, en jy kry die lig. Dit is Jesus Christus en sy koninkryk, God en Jesus se koninkryk, ons koninkryk. Vertel, dis hoe dit lyk in gees, as jy deur God se oë kyk. Nou, baie, baie belangrik, luister baie mooi. Baie van ons landsgenote onder wit brein en swart, en jy kan gaan kyk na die geskiedenis toe Jan van Riebeeck inkom. Baie van hulle het Christendom nie geken nie. Godsdienst was nie deel van hulle lewens nie. Nou as jy
nog nie die Heilige Gees ontvang het nie, dan was jy geestelik dood. Verstaan, jy is absoluut geestelik. En dit is hoe jou lewe gelyk, want jy is deel van die mens. Dit is hoekom God sê, die gees is sterk, maar die vlees is swak. Nou as jou gees swart is, as jou oë donker is, hoe donker moet die liggaam ook nie wees nie. En dit is baie mense wat nie vir Jesus Christus ken nie, wat nie in hom glo nie, wat hom nie aanbid en dien nie. Jy kan sien daai mense het geen verhouding met God gehad nie. Dis hoe hulle liggame lyk. Alright. En baie van julle wat vandag miskien na my luister, wat glad nie 'n Christen is, wat glad nie in God glo nie, wat miskien ateïste is of wat miskien in ander gelowe vasgevang is. Dis hoe jou liggaam lyk in gees. Dis hoe jy lyk. Swart, pik swart, in duisternis, alright, so baie belangrik, as jy in die wereld was, en jy tot bekering kom, jy glo in God die Vader, Seun en Heilige Gees, jy aanbid en dien die Here, jy glo dat hy die Seun van God is, het jy die Heilige Gees ontvang, en dit maak jou ligter, dit laat jou so lyk, verstaan jy, want jy is bietjie in die wereld, bietjie in die Here, verstaan jy, jy wil jou brood aan albei kante geboter en nou baie belangrik, luister baie baie mooi. Jy die Heilige Gees van God ontvang en dis hoekom jy in die Bybel praat die Here van Openbaring 3:16, praat die Here van jy kry warm mense, jy kry lou mense, jy kry koue mense en dit is hoe 'n lou mens lyk. Verstaan jy, hy wil die Here aanbid en dien, hy wil graag hemel toe gaan, maar hy wil die wêreld ook geniet. Verstaan jy, en dis hoekom die Bybel leef vir ons om absoluut niks met hierdie wêreld te doen te kry. As jy opreg tot bekering kom het, jy in elk geval in jouself gesterf. Jy sit 'n kuiergas, net 'n vreemdeling in die wêreld en die Here sê vir jou mag vir jou skatkis in die hemel bymekaar waar mot en roes dit nie laat vergaan en diewe nie kom om dit steel nie. Waar jou hart is, daar sal jou waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. So baie van julle wat Christene, wel Christene, wat glo in Jesus Christus, dis hoe julle lewens lyk. Alraai, julle die Heilige Gees ontvang, julle is lief vir die Here en God het sy gees oor julle uitgestort, maar nooit het julle bevryding ontvang nie. Min van julle weet eers wat sondes is, daar word die sondebelydenis gedoen in ons kerk en die bevryding vind eers plaas in ons kerk en om die waar sê, weet baie van mense wat sê, hulle is Christen nie eers wat sonde is nie, en dis hoekom hulle lewens so lyk. 2 Korintiërs 7:1 sê die woord, jy moet geestelik en vleeslik gereinig word, hy belofte is daar vir elkeen van ons, so jy moet geestelik en vleeslik gereinig word. Vleeslik praat ons van die sonde, en geestelik praat ons van die boosheid, die gees, daar's 'n geestelike aspek, daar's 'n vleeslike aspek, en 'n geestelike aspek as dit kom by sonde. So as jy in sonde lewe, veral sonde wat tot die dood toe lei, maak jou siel en gees oop vir Satan om fisies in gees deel van jou lewe te wees, deel van jou siel en gees te wees, verstaan jy? En dit is hoekom bevryding so belangrik is, dit is hoekom sondebelydenis so belangrik is, dit is hoekom dit belangrik is dat jy weet wat sonde is, alright, so baie, my ervaring die laaste 10-11 jaar van my lewe, baie Christen is baie, baie lief vir die Here, jy kry verskillende vlakke van Christene, die diepte, baie mense is geestelik oop, baie mense verstaan die gees, en dan is daar mense wat absoluut geestelik blind en doof is, en dit is ook hoe Romeine 8:5 sê, die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge, die wat geestelik is, geestelike dinge, maar baie van julle lewe, wat julle self Christen en of jy wit, bruin of swart is, julle siel en gees lyk so, omdat julle nooit sondebelydenis gedoen en nooit bevrydings ontvang nie. Dit is 'n halwe waarde wat in die kerk verkondig word. Dit is 'n kritieke fout aan die kant van die kerk. Laat ek vandag vir julle sê, Jesus Christus het self demone uit mense uitgedryf. En die grootste voorbeeld daarvan sal jy lees in die Bybel by die besetter van Gadara. Jy is baie welkom dit te gaan lees en gaan kyk hoe daai persoon tussen die grafte gelewe en toe Jesus klaar is met hom die boosheid uit hom uitgedryf, soos hy normaal soos ek en jy. Verstaan jy? En dit is baie belangrik. Bevryding is baie belangrik en dit is belangrik dat julle sal weet wat sonde is en sondebelydenis belangrik en ek gaan dit nou met julle deel ook. Maar dis hoe 'n lewe lyk. Dis hoe jou lewe lyk. As jy op die einde van die dag sondebelydenis en bevryding gehad het, bloedlyn vloek is verwyder, jy staan in volle suiwerheid en heiligheid voor God, witter as sneeu gewas, alles tot lof en eer van God se koninkryk en dan is jy volgens Openbaring 3 vers 16 is jy warm. Vertel, wat is jy? Is jy warm? Is jy warm? Is jy lou? Of is jy koud? Wat is waar pas jy in vanoggend? En dit wat die Here wil hê ek moet vir julle verduidelik, dis belangrik dat jy besef
Jy kan of van die duisternis of van die lig wees, maar ongelukkig baie van ons sit wydsbeen met ons bene een in die duisternis en vertel ons wil ons brood aan albei kante geboter hê. Die een been is in die koninkryk van Satan en die ander been is in die koninkryk van God. En dis hoekom ons lewe so lyk wat jy is 'n draad sitter, jy sit op die middel van die draad. Jy wil hemel toe gaan, jy wil God aanbid en jy wil daarom die lewe ook geniet. En dis hoekom baie omdat jy so lyk, dis hoekom baie van julle tot bereid is om mense dood te skiet en te vermoor wat hulle hande op julle grond sit of wil kom vat wat nie aan hulle behoort nie. Vertel, dis hoekom mense reg in eie hande neem, want hulle sê hulle is Christene, maar hulle het absoluut geen verhouding met God. Hulle kan nie met God praat nie, want Satan steel hulle stem weg. Daar's 'n muur tussen hulle en God en hulle verstaan nie hoekom nie. Vir hulle is God soos 'n trompie karakter in 'n storieboek, verstaan jy? Hulle sê hulle glo in God, maar het geen persoonlike verhouding met hom nie. En ek sê vandag vir julle, ek was daar tot op 36-jarige ouderdom in my lewe. Dit is 'n lekker plek om te wees. So my raad vandag is werk hard dat jy daar kom, dat jy so lyk voor die Here. Gaan doen sondebelydenis, gaan bely, erken en bely jou sonde voor die Here. Distansieer van alle sondes in jou lewe en bewys jou bekering met dade wat by jou bekering pas. Gaan dan uit en sondig nie weer nie. Baie baie belangrik. So dis hoe die Here ons almal wil hê. En dis hoekom dit is die Gees wat jou ontvanklik maak. Dis nie vir my om die Heilige Gees bedroef te maak of sy werke teen te staan in almal van ons nie. Maar ons moet hard werk sodat ons in suiwerheid en heiligheid kan kom. Maar dit is die koninkryke. Dis hoe dit lyk as jy deur God se oë kyk. Jy kan die lig en jy kry die duisternis, jy kry God en Jesus se koninkryk en dan kry jy natuurlik Satan en die anti-christse koninkryk definitief. Kom ons gaan aan, die beloftes is natuurlik daar vir elkeen van ons om vry te kom van die kettings van Satan. God gee die volgende skrifte vir julle. Hy wil hê ek moet dit met julle deel, met my voorberei het dit op my hart gelê en ek wil hê jy moet konsentrasie behou. Luister, spit jou ore, luister die skrifte wat die Here vir jou gee wat deel is van die beloftes wat die Here vir elkeen van julle om julle verlos en vry te maak van die kettings van Satan wat hy om julle voete gedraai het deur sonde. Spreuke 28:13 sê die woord: wie sy sonde wegsteek, moet niks goeds te wag te wees nie. Wie sy sonde bely en daarvan afsien, sal die genade ontvang. Alraai, baie belangrik, dis die een skrif. Dan gee die Here vir julle Johannes 8:36. Eers as die Seun julle vry maak, sal julle werklik vry wees. Die Here gee vir julle Markus 1:4-5. So het Johannes die Doper in die woestyn opgetree. Hy het verkondig, luister, bekeer julle en laat julle doop en God sal julle sonde vergewe. Julle sondes vergewe. Die hele landstreek van Judea en al die inwoners van Jerusalem het na hom toe gestroom. Wat het hulle daar by Johannes die Doper gedoen? Hulle het hulle sondes bely en is deur hom in die Jordaanrivier gedoop. So sondebelydenis is kritiek. Dis baie baie belangrik. Dan gee die Here vir julle 1 Johannes 1:9. Maar as ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig. Hy vergewe ons sondes en reinig ons van alle ongeregtigheid. Dan gee die Here vir julle Sagaria 1:3-4. En nou moet jy vir jou volk sê, so sê die Here die Almagtige, bekeer julle tot my, sê die Here die Almagtige, dan sal ek weer by julle wees, sê die Here die Almagtige. Moenie soos julle voorvader wees nie. Die profete van vroeër het hulle aangespreek en gesê, so sê die Here die Almagtige, bekeer julle van julle slegte lewe en julle slegte dade. Maar hulle was ongehoorsaam. Hulle het hulle nie aan my gesteer nie, sê die Here. Nou gee die Here ook vir julle Handelinge 26:18-20. Jy moet hulle oë oopmaak sodat hulle van die duisternis tot die lig en van die mag van Satan tot God kan bekeer. Deur in my te glo sal hulle sondes vergewe word. Deur in my te glo Jesus Christus, nie in Mohammed of in Baal of in Satan of verstaan, daar's net een weg waarheid en lewe. Sy naam is Jesus Christus. Deur in my te glo, Jesus Christus te glo, sal hulle sondes vergewe word en sal hulle deel word van die volk van God. Ek het eer vir die mense in Damaskus en in Jerusalem en toe deur die hele Judea en daarna vir die heidene nasies gepreek dat hulle tot inkeer moet kom en hulle tot God moet bekeer en dit moet hulle bewys met dade wat by hulle bekering pas. Baie baie belangrik. Dan gee die Here ook vir julle Jakobus 5
vers 15, 16. En as hulle gelowig bid, sal dit vir die sieke geneesing bring. Die Here sal hom gesond maak. As hy gesondig het, sal dit hom vergewe word. Bely julle sondes eerlik teenoor mekaar en bid vir mekaar sodat julle gesond kan word. Die gebed van 'n gelowige het 'n kragtige uitwerking. Daar's net een weg waarheid in lewe en sy naam is Jesus Christus. Niemand kom na die Vader behalwe deur hom nie. Net hy en hy alleen kan jou verlos en vrymaak van die kettinge van die sonde waarmee Satan jou vasgevang het. Dit is een van die hoofredes hoekom God hom aarde toe gestuur het om jou te verlos en vry te maak van die bose gevangenskap van Satan en sy bose koninkryk. Daar staan geskrywe, spit jou ore, luister wat ek vir jou gee. Jesaja 42 vers 7. Jy sal blindes laat sien. Jy sal gevangenes uit die tronk bevry. Dis geestelike gevangenskap. Wie in die donkerte van die gevangenskap sit, sal jy laat uitgaan. Dit is waar bevryders inkom, wat ons die werk doen, wat ons mense siel en gees verlos en vry maak. Dan Lukas 4, 18, 19. Die Gees, hoofletter, die Heilige Gees van die Here is op my, omdat hy my gesalf het om die evangelie aan armes te verkondig. Hy het my gestuur om die vrylating vir gevangenes uit te roep. Dis geestelike gevangenes en herstel van gesig vir blindes, die wat sien en nie sien nie, hoor en nie hoor nie, om onderdruktes en vryheid uit te stuur, om die genadejaar van die Here aan te kondig. Alraai, dan nog een skrif wat die Here gee, Jesaja 61 vers 1 en 2. Die Gees van die Here, die Heilige Gees van die Here, my God, het oor my gekom. Die Here het my gesalf om 'n blye boodskap te bring aan die mense in nood. Hy het my gestuur om die wat moedeloos is op te beer, om vir die gevangenes vrylating aan te kondig. Dis geestelike gevangenskap, vryheid vir die wat opgesluit is, om aan te kondig dat die tyd gekom het waarop die Here genade betoon. Die dag waarop ons God sy vyande straf, maar almal wat treur, vertroos. Is dit nie 'n pragtige skrif nie? As ons kyk na afgodsdiens, luister baie mooi. Baie mense wat vandag na my luister is betrokke by afgodsdiens. Luister, spit jou ore waar jy ook al sit. Luister na my, of jy wit brein of swart, waar jy ook al sit, luister vir my. Afgodsdienste, soos byvoorbeeld vrymeslaarry, broederbonders, die oproep van voorvadergeeste rituele, het 'n ongelooflike groot rol gespeel in die verval van Suid-Afrika. Dit het 'n geweldige groot rol gespeel tot waar ons vandag is. Hulle het in die tye van apartheid en deur apartheid die scepter geswaai en tot vandag toe swaai hulle nog steeds die scepter in die land. Hulle weet presies wie hulle is. Hulle het hulle self oral in ons samelewing kom inwortel, kom inwurm. Dit is hulle wat die hele show run. Nou vir almal van julle wat vandag na my luister, wil ek sê, luister, jy wat vandag na my luister, tyd om te bekeer, tyd vir terugdraai na die Here toe. Julle valse gode gaan julle nie kan red nie. Die krag lê in jou woorde. Lewe en dood is in die mag van die tong. Net Jesus Christus kan jou verlos en vrymaak van die vloeke en die ketting waarin jy vasgevang is. Hoor jy wat ek vandag vir jou sê? Baie van julle is ewe onskuldig daarin. Baie van julle is onskuldig daarin vasgevang. Dis absoluut die waarheid. Die tyd van terugdraai is nou, nie later nie. Moet nooit vir God sê, jy het nie geweet nie. Want God weet vandag, jy is gewaarsku. Hy weet, jy het gehoor wat ek vandag sê. God sal vir jou sê, soggens en saans stuur ek my profete na jou toe, en jy wil nie geluister het in die dag van oordeel, die dag van die Here optree, sal hy sê, soggens en saans stuur ek my profete na jou toe, maar jy wil nie geluister het nie. Enige sonde vergeefbaar, behalwe as jy die Heilige Gees laster. Jesus het 'n massiewe prys aan die kruis vir ons allemaal betaal. Gebruik dit. Die Satan het vir alles 'n antwoord behalwe vir God se genade. Hy het nie 'n antwoord vir God se genade vir die oorwinning wat Jesus aan die kruis oor hom en sy bose koninkryk in die dood behaal het nie. Aan die kruis het Jesus uitgeroep, dit is volbring. Vir my is dit die grootste woord in die hele Bybel, dit is volbring. Maak dit joune. Ons gee absoluut geen eer en erkenning aan 'n vyand wat klaar verslaan is nie. Om die waarheid sê, gee God vir ons die mag om op slange en skerpioene te trap.
om in bose magte uit te dryf. As ons kyk na moord, oorlog, moord, abortie, genade dood ensovoorts, het 'n geweldige groot rol in ons geskiedenis gespeel. Vir jou is daar genade, bekeer, erken, bely en distansieer van alle sondes in jou lewe en bewys jou bekering met dade wat by jou bekering pas. Gaan dan uit en sondig nie meer nie. God laat nie met hom spot nie. Wat 'n mens saai, dit sal hy ook oes. Wie op die akker van die sondige natuur saai, sal van die sondige natuur die dood en die verderf oes. Maar wie op die akker van die gees, die Heilige Gees saai, sal van die gees die ewige lewe oes. Dit geld natuurlik vir alle sondes, hoerery, diefstal, verkrachting, egbreek pleeg, homoseksualiteit, sabbatdag onheiliging ensovoort. Bekeer, draai terug na die Here toe, die tyd is nou.